Liewe vriende en geloofsfamilie, dis vir my lekker om weer vandag vir jou baie welkom te sê by ons tyd saam. Dis lekker om te midde van 'n besige skedule die besluit te kan neem om net vir 'n oomblik te kan kom rustig raak, saam met die Here en saam met mekaar. My wens is dat ons tyd saam vandag vir ons elkeen besonder sal wees. Here Jesus, dankie dat U die Here is en dankie dat U hier is. Oral. Dankie dat ons te midde van klomp dinge wat ons moet doen, kan weet ons kan nou rustig raak en veilig wees by U. Dankie Here dat U belofte elke dag nuut is, dat ons pad saam met U nooit sal ophou nie. Dankie dat U uitnodiging elke dag nuut is, die uitnodiging wat sê kom lewe saam met my. En Here, wanneer ons vandag doelbewus die besluit neem om tyd te maak, om hierdie tyd saam met U te spandeer, Here, is dit ons manier om te antwoord en te sê, Here, hier is ons. Maak asseblief met ons wat U wil. So Here, mag ons vandag as klei in U, die pottebakker se hand, gevorm word. Mag ons tyd saam in U woord, ons saam dink en saam luister, regtig vir ons vorm, om dan ook uit te gaan en net in ons daaglikse wandel iets van U lewe en U koninkryk te kan uitlewe. Dankie vir die voorreg dat ons dit kan doen en dankie dat U ons seën. In Jesus se naam. Amen. Vriende, ons dink deesdae baie oor die eenvoudige vraag na hoe lyk 'n lewe waar ons regtig iets kan beleef van die Here en waar ons lewe regtig iets kan beteken vir onsself en vir die mense rondom ons. En ons sien in ons eie lewens en in die lewens van mense rondom ons dat ons dalk sukkel met hierdie vraag, omdat ons dit nie kan antwoord nie en ook nie kan uitleef nie. Eugene Peterson vra in een van sy boeke, Run with the Horses, die vraag, why do so many people live so badly? En dan verduidelik hy iets van, ons sien dit in die rolmodelle waarna ons opkyk. Ons sien dit in die wanbalans van ons eie lewens. En dan sien ons dat die fokus totaal op verkeerde dinge is. En wanneer ons daaroor dink en ons dink oor die vraag na waar God betrokke is, dan moet ons besef dat die wêreld ons nie 'n geleentheid gaan gee om tyd saam met God te spandeer of om hierdie vrae te kan beantwoord nie. Ons gaan doelbewus moet besluit om daai tree te neem, om die Here te vertrou, maar ook om ons lewens daarvolgens in te rig, volgens ons verhouding met die Here. Nou, een van die tekste in die Bybel wat na my mening ongelooflik baie te sê het oor ons lewe dag tot dag saam met God, is Psalm 1. Want in Psalm 1 word ons uitgenooi om te sien hoe lyk 'n lewe saam met God. In Psalm 1 lees ons iets van wat belangrik is vir mense wat graag saam met die Here wil lewe. En natuurlik is hierdie nie 'n resep nie. Natuurlik is hierdie nie die paar stappe tot 'n betekenisvolle lewe nie. Hierdie is eerder 'n uitnodiging om op 'n manier te probeer om anders te dink en spesifiek anders te dink oor ons lewe op 'n baie baie praktiese manier elke liewe dag. Nou vandag gaan ons nie die teks lees en ek gaan 'n boodskap bied nie. Ek gaan vers vir vers twee vertalings van Psalm 1 lees. Eers die 83 vertaling en dan die 2020 vertaling, sommer net om iets meer van hierdie teks vir ons te ontsluit. So nadat ek elke vers gelees het in albei vertalings, deel ek 'n paar gedagtes en dan gaan ons aan. Kom ons begin by vers 1. In die 83 vertaling lees ons, dit gaan goed met die mens wat nie die raad van goddeloses volg nie, nie met sondaars omgaan en met ligsinniges saamspan nie. Die 2020 vertaling wat 'n meer direkte vertaling is, vertaal dit as volg: gelukkig is die mens wat nie die raad van goddelose mense volg, nie op die pad van sondaars staan en nie in die byeenkoms
van spotters sit nie. Nou, die 2020 vertaling, sy eerste woord, is eintlik vir my die woord wat hierdie hele psalm oopsluit. Want wanneer ons hierdie geluk beleef waarvan psalm 1 praat, is dit nie net dat het goed met ons gaan op een basisse vlak nie. Het is nie net dat het goed gaan met ons in sekere dele van ons levens nie. Nee. Ware geluk sê iets van ons ingesteldheid en die manier waarop ons leef. En wanneer ons onsself konfronteer met die vraag, wil ons hê dit moet net goed gaan met ons, of wil ons hê ons moet regtig diep, diep geluk en vreugde beleef, dan dink ek kies ons die tweede een. En daarom is die 2020 vertaling van hierdie vers so mooi, waar hy sê, geluk is iets wat ons kan beleef. Hierdie diep vreugde en vrede wat ons in verhouding met God beleef, is iets wat 'n werklikheid kan wees vir ons. Maar, daar is sekere plekke waar ons dit nie gaan kry nie. En dan verduidelik hy, nie die raad van goddelose mense volg nie, nie op die pad van sondaar staan nie, en ook nie om in die byeenkomst van die spotters te wees nie. Wat is die klem van hierdie vers? Ons kan ware geluk beleef, maar as op 'n manier 'n besluit wat ons moet neem, om te sê, op sekere plekke gaan ons dit kry, op ander plekke nie, en dis wat vers 1 sê. Dan gaan hy aan in vers 2, in die 83 vertaling, maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dit dag en nag oordink. 2020 vertaling, maar wat vreugde in die wet van die Here vind, en sy wet dag en nag prevelend opsê, of prevelend prevel. Nou, dadelik, onthou, die sleutel is geluk, betekenisvolle lewe beteken diep geluk in die Here. En vers 2 sê, dit het te doen met die woord van God en die 2020 vertaling, die wet van God. Nou, wanneer ons die 1983 vertaling lees, en ons lees maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind, dan dink ons baie keer, kan ons net meer tyd in die Bybel spandeer. Maar wanneer ons die 2020 vertaling lees, en ons lees spesifiek dat die woord wet 2 keer voorkom, dan moet ons vraag maar wat beteken die wet dan nou eintlik? Hoekom moet ons die wet opsê, soos wat die psalmdigter skryf in vers 2? En daar is het belangrik om te besef dat ons die wet dalk so 'n bietjie verkeerd verstaan. Wanneer ons dink wet, dan dink ons of die 10 gebooie, of die honderde wette wat die Jode moes nakom in die Ou Testament. Maar, wat die wet eintlik beteken het in hierdie tyd, is dat het gedui het op die eerste 5 boeke van die Bybel. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeri, Deuteronomium. Dit is die Torah, dit is die wet waarna die psalm verwys. So wanneer ons dan nou kyk na hierdie 5 boeke, dan sien ons dat ja, daar reëls is, maar wat sien ons ook? Ons sien dat dit 'n verhaal vertel van 'n God wat skep. Van 'n God wat 'n verbond sluit met mense. Van 'n God wat in verhouding wil leef met mense. Van 'n God wat sy volk bevry uit slawerny. Van 'n God wat in die woestyn voorsien vir sy mense. Van 'n God wat hierdie mense deur die moeilike tyd lei tot in die beloofde land. Met ander woorde, die wet is nie net die moets en die moenies nie. Die wet vertel 'n verhaal van 'n God wat in verhouding wil leef met mense. En dis 'n belangrike ding om te snap. Die wet sê eers verhouding en dan reëls. God sluit eers die verbond en dan sê hy, ek wil hê julle moet so lewe. As ons prakties dink, dan wil ek reflekteer oor 2 onderwysers wat ek gehad het op skool. Die een het ons as klas beleef, is absoluut uit daarop, om ons te verneder, om ons te verkleineer, en ons het 'n heilige vrees gehad vir daai onderwyser. En as ons net skeef gekyk het, of net enige foutjie gemaak het, dan het die oordeel van daai onderwyser onmiddellik op ons neergedaal.
aan die ander kant, 'n ander onderwyser, wat belang gestel het in ons as mense, ons as kinders, wat uit sy pad uit gegaan het om daar te wees vir ons, maar wat nog steeds reëls gehad het en wat ons op 'n baie redelike manier gestraf het as ons oortree het. In daai persoon se klas wil ek wees. In daai persoon se klas wil ek oplet, want ek het respek vir daai persoon. Aan die ander kant, in die ander onderwysers se klas wil ek nie wees nie. Want ek weet al wat ek daar gaan beleef is angs en skuldgevoel. En sien ons die verskil tussen verhouding en dan dis hoe ek wil hê jy moet leef en dit is die wette en as jy dit nie reg doen nie, dan is jy uit. Daar's 'n massiewe verskil tussen die twee. Die wet van God. Die eerste 5 boeke van die Bybel vertel van 'n God wat sê kom. En soos jy saam met my leef, wil ek ook hê jy moet sekere dinge doen en sekere dinge nie doen nie. Ons kan nooit die reëls bo die verhouding met God stel nie. In vers 1 en 2 sien ons dat hier 'n passiewe deel is en 'n aktiewe deel. In vers 1 sien ons waar ons hierdie geluk nie gaan kry nie. Met ander woorde, moenie dit doen nie. In vers 2 sien ons dis waar jy dit gaan kry, die aktiewe deel. En dan snap ons, in elke oomblik van ons lewe het ons 'n besluit om te neem. Ons hele lewe bestaan uit wat ons wel doen en wat ons besluit om nie te doen nie. En Psalm 1 sê, daar's sekere dinge wat jy nie moet doen nie. Daar's sekere plekke waar jy hierdie geluk gaan kry. So aktief en passief. Die Methodiste Kerk het 'n mooi manier om hierdie dinge ook op 'n ander manier te sê. En hulle het 3 reëls. Hulle sê, omdat jy die beeld van God is, moet nooit iemand kwaad aandoen nie. So dis die passiewe deel, nee, moenie dit doen nie. In die tweede plek, omdat jy die beeld van God is, doen soveel goed as wat jy kan. En dis die aktiewe ding. Moenie net wegbly van die sleg af nie, doen goed aan ander mense. En in die derde plek, moet nooit jou verwondering in God verloor nie. En wanneer ons die eerste 5 boeke in die Bybel net lees as reëls, dan verloor ons verwondering. Maar wanneer ons die eerste 5 boeke in die Bybel, die wet lees, as 'n verhaal van 'n God wat saam met mense wil lewe, dan staan ons in verwondering. Vers 83 vertaling, hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. 2020 vertaling, so iemand sal wees soos 'n boom geplant langs watervore, wat sy vrugte op sy tyd gee en waarvan die blare nie verdor nie. Alles wat hy aanpak, gedei. Alles wat hy aanpak, gedei. Nou, hierdie beeld van 'n boom by waterstrome, vrugte, daar's rus en vrede en alles is net soos wat dit moet wees, nê. Die Engelse woord serenity. Ons kan amper ook sê harmonie. Alles is eenvoudig soos wat dit moet wees. En hierdie Psalm sê, daai geluk wat ons by God kry, lei ons na hierdie toe. Dat ons hierdie bome raak wat vrugte dra wanneer ons moet. Wat langs hierdie onuitputbare bron van lewe, van water staan. En dat ons op so 'n manier kan lewe op die manier waarvoor ons geskep is om te lewe. Die woord gedei wat in die 2020 vertaling gebruik word is fantasties. Want die woord gedei beteken om te ontwikkel en om te groei. En dit sê iets van die reis waarop ons is. Dat ons nie in ons bekeringsoomblik eenvoudig perfek is en ons wag nou vir die wederkoms nie. Nee. Wanneer ons hierdie boom is wat by die waterstroom geplant is, dan is dit 'n reis van ontwikkeling en van groei. En van vrug dra. En van daar wees vir mekaar. Die Engelse woord vir gedei is thrive. En is dit nie mooi nie, dat wanneer ons in verhouding is met die Here, in verwondering staan, wanneer ons geluk in Hom vind, dan thrive ons. Dan sal ontwikkeling, groei, beweging, dis dinamies. Iets is aan die gebeur. Ek wil op hierdie stadium vir jou 'n vraag vra. Beleef jy in jou daaglikse lewe
dat jy God se droom vir jou lewe uitleef? Beleef jy dat jy 'n boom is wat by waterstrome geplant is, wat op die regte tyd vrugte dra? Of is jy eenvoudig net op 'n plek waar jy eintlik moedeloos is, omdat jy nie weet watter kant toe nie? Nou, daar's verskillende faktore wat ek dink 'n rol speel. Ons verstaan ons eie persoonlikhede dalk nie, ons weet dalk nie wat is ons eie gawes nie, ons ken nie ons eie spiritualiteite nie, ons is dalk nie in touch met ons eie emosies nie. So klomp dinge hou ons weg van ons eie roepings uitleef, van om God se droom vir ons uit te leef. En daarin kan ons iets doen. So dalk moet ons begin om te identifiseer wat hou ons terug. En dalk moet ons daaroor begin praat, want die droom van God is dat ons geluk in hom vind. En dan, soos hierdie bome is wat vrug dra, sodat ander kan eet en iets van God kan beleef. Vers 4, 1983 vertaling, so is die goddeloses nie. Hulle is soos kaf wat deur die wind uit mekaar gewaai word. 2020 vertaling, so is die goddelose mense nie. Inteendeel, hulle is soos kaf wat die wind wegwaai. Nou, ons het in die afgelope maand hier in Klerksdorp en in die omgewing baie brande gehad en baie wind. En oral waar mens ry, sien mens eintlik net die as wat besig is om te waai, maar eintlik kom dit het ook tot niks. En dis die beeld waarvan Psalm 1 praat, dat wanneer ons nie leef soos wat God ons geroep het en geskep het om te leef nie, ons eintlik soos hierdie kaf is wat net eenvoudig gewaai word en wat nêrens heen op pad is nie. En ons baie voorbeelde in die Nuwe Testament waar hierdie duidelik uitkom, dat dit vergelyk word met die plek buite die stede waar dinge verbrand is en waar dinge geland het wat eintlik hulle doele in die lewe gemis het. Die ashope. Die plekke waar daar geen hoop is nie. En dis dan ook wat Psalm 4 sê. As daar hierdie wanbalans in ons lewe is, dan is ons eintlik soos hierdie kaf, soos hierdie as wat eenvoudig net rondwaai en nêrens standvastigheid kry nie. Vers 5 83 vertaling, daarom sal goddeloses hulle nie kan handhaaf wanneer die Here oor hulle oordeel nie en sondaars nie 'n plek hê in die vergadering van regverdiges nie. In die 2020 vertaling, daarom sal goddeloses nie kan opstaan tydens die regspraak of sondaars in die byeenkoms van regverdiges nie. Weereens verskil hierdie vertalings tot 'n mate. In die 83 vertaling kan ons baie maklik dink dat hier verwys word na die eindoordeel. Met ander woorde, as ek op die verkeerde manier leef, dan gaan ek eendag geoordeel word. Maar die 2020 vertaling help ons om iets te snap daarvan dat dit verwys na nou. Dat wanneer ek in geluk saam met God lewe, ek ook op 'n sekere manier lewe. Dat ek daar die regte ding doen, dat ek met integriteit lewe. Aan die ander kant, as ons leef op 'n goddelose manier, oneerlik, nie met integriteit nie, nie betroubaar nie, dan bly ons nie staande nie, want die waarheid kom op 'n manier altyd uit. En daar waar regverdig is dan by mekaar is, en waar die regte ding gedoen word, daar is nie plek vir iets wat gebaseer is op leuns nie. Drie voorbeelde. In Handelinge 5 lees ons van Gamaliel en die Sanhedrin wat by mekaar kom om die evangelie boodskap te stop. Hulle wil die apostel stop en Gamaliel staan op en hy sê, as hierdie manne die waarheid praat, dan gaan julle dit nie kan keer nie. As dit wat hulle sê van God afkom, dan gaan ons hulle nie kan keer nie. Met ander woorde, as iets gebaseer is op die waarheid, dan hou dit. Daar is 'n Latynse spreekwoord wat sê niks is standvastig wat nie eg, opreg en getrou is nie. So as iets eg is, opreg en getrou, dan hou dit. Dan bly dit staan. 'n Derde voorbeeld, een van ons dosente was op 'n stadium 'n sendeling en hy het gevoel in Lesotho, hy doen alles verkeerd, kultureel. En op 'n stadium vra hy vir een van die lede in die gemeenskap, maar hy voel of hy alles verkeerd doen. En hulle sê vir hom, maar jy doen alles verkeerd. En hy vra toe, maar hoekom mag ek hier bly? Hoekom jaag jy hulle my nie weg nie?
En die mense se antwoord is, want ons kan in jou oë sien, jy's lief vir ons. Dit sê iets van opregtheid en 'n eerlikheid. En as dit uitstraal, dan kan baie ander foute vergewe word. As ons ons geluk in God vind, dan beteken dit dat ons dinge op die regte manier probeer doen. Vers 6. Waarlik, die Here lei die regverdiges op hulle pad, maar die pad van die goddeloses lei tot ondergang. 2020 vertaling. Ja, die Here dra sorg vir die pad van regverdiges, maar die pad van goddelose mense loop dood. En dis amper 'n opsomming van die hele Psalm. 'n Lewe saam met die Here, waar ons in verwondering staan, waar ons in verhouding met hom staan, beteken 'n lewe van vreugde en oorvloed, en waar ons saam met God in hierdie wêreld ingaan. 'n Lewe daarsonder met die klem en die fokus op ons, met al die negatiewe dinge wat ons so oorweldig elke dag, dit is 'n pad wat doodloop. En dis op die ouene pad waar daar geen hoop is nie. Vriende, wat sê hierdie Psalm? Hierdie Psalm sê, God nooi ons uit om in verhouding met hom te lewe. God nooi ons uit om daagliks ons lewe so in te rig dat ons by hom uitkom, sodat ons ware geluk kan beleef. Dit gaan beteken dat ons nie net nou en dan opkyk na hom, net as ons hulp of vergifnis nodig het nie. Dit beteken ons is nie net op ons eie pad en nou en dan kyk ons op en download gou vergifnis of hulp as ons 'n fout gemaak het of as ons hulp nodig het nie. Dit beteken dat ek besef ek leef in die koninkryk saam met die Here en dat dit 'n paar dinge van my vra. Hy nooi en hy sê, ek wil jou vorm om meer en meer soos ek te lyk. Hoe kry ons dit reg? Deur basiese geloofsgewoontes elke dag toe te pas. Hoe lyk ons lewens? Is ons so oorweldig? Leef ons so in wanbalans dat ons nie uitkom by God nie? Of kan ek hier en daar tyd maak, ander dinge afstel, sodat ek weet, dit wat ek doen, is saam met God. Vriende, Eugene Peterson vra, why do so many people live so badly? God roep ons, nie om badly te leef nie, maar om saam met hom, as klei in sy hande, gevorm te word, sodat ons bome kan wees wat by waterstrome geplant is en wat vrug dra, thrive, groei, ontwikkel, deur ons lewensreis saam met God. Mag ons elkeen dit beleef, mag ons raak sien wat ons moet uitsny, mag ons die uitnodiging aanvaar om saam met hom te leef en ware geluk te beleef. Amen. Dankie Here dat U ons nooi op hierdie reis. Dankie dat die uitnodiging elke dag nuut is. Ons wil graag reageer. Vorm ons asseblief. Amen. Die Vader en die Seun en die Gees nooi jou uit om daagliks saam met hom te lewe. Amen. Ek wil naby bly.
as ek sal.